die grootste geskenk wat ek wil hê. Die winkels is besig, almal hol rond, om die regte geskenke te kry, tot vir die hond. Parkering het ons gesukkel om te kry, dan moet ons nog ure staan in 'n ry. 'N Kersboom rig ons op en versier hom met silwer en goud. O, so mooi! Dan wag ons vir die oom in rooi. Groot en duur geskenke onder die boom. So pragtige tooi, die varkbout is amper gaar. Dan gaan ons daaraan smal en heerlik baljaar. Ons vier lekker fees en dink Vader is verheug. Maar verheug is hy nie. Hy haat ons fees. Die verkeerde pad is ons besig om te stap. Fabels en leens het ons so lief, deur die afgod Nimrod te glo. Wat so lieg, hy sit op die gesteelde troon, die dief. Daar is net een vader wat ons met dien. Maar ons verander hom in Kersvader, wat Nimrod laat wen. Die heidense wêreld hou net nie op met lieg. So word ons daagliks bedrieg. So volg ons hul weg deur 'n kersboom te versier. Is dit reg? Vader sê, die boom moet weg. Ons sal vir die waarheid moet veg, met vader se swaard en gereg. Weg met Sinterklaas, wat vader haat. Hy dink hy is die baas, met kersfeesliedere wat so raas. Deur hom gaan ons niks baat. Verlaat die heidense gebruike wat vader so haat. Soek vader, want jy het hom verlaat. Weg met jou tradisies en gegote beelde, sal jy sê. Gee my die waarheid, dis al wat ek wil hê. Papa en mama moet my reg leer, anders kry hul 'n meelsteen om die nek en beland in die diepte van die see. Belieg en bedrieg ons nie. Op die vet oom se skoot wil ek nie sit. Dit maak my bang en ek is verskrik. Gee my die waarheid, gooi weg die leen. Gooi weg die varkbout uit by die deur. Gee vir my ruimkos om te eet. Gee vir my die waarheid, gooi weg die leen. Verlore wil ek nie gaan. Leer my die waarheid, soos dit vader betaam. Sy waarheid is meer werd as goud. Sonder vader bly ons ijskoud. Geen geskenk sal my red, al is dit silwer of goud. Slegs 'n ware gebed, dit sal my red. Asseblief, papa en mama, kom ons bly in die gebed en steun die waarheid en nie die leuen. Dit is wat vader wil hê, sodat ons eendag by sy voete kan lê. Gee my die grootste geskenk ooit. Vader se waarheid en nie Kersvader se leuen. Want saam met die oom in rooi sal ons almal dooi.